De Kleine Griet gaan oor die verhaal van kaptein Wim van der Vaart en sy belaglike bemanning. En ja, dit is absolute eer om vandag hier te kan staan. Uiteindelik, ons het omtrent min of meer een jaar terug begin met verfilming. En ons is nou hier, daar is 8 episodes. Die eerste 4 is nou bekendgesteld op AfriForumTV. En dit is net my absolute eer om hier te kan wees en om iets so vermaaklik en echt Afrikaans en toch een bietjie geskiedkundig aan gehoor voor te wys. En ek dink enige iemand van 12 tot 70 kan die Kleine Griet geniet. So ja, ons is nou hier en ek kan net sê ek is verskriklik trots. So, dit is meer as net 'n komedie, nee. Dit gaan oor 'n story van 'n familie. Jy weet, 'n groepsmense wat 'n familie word. En ek dink dis baie spesiaal. En dit gee meer van 'n deurlopende hart story, jy weet, die hele reeks. So dit was uitdagend. Om eerlijk te wees, die kunst in die laatste 2 jaar was nog ons een nachtmerrie. Ons het net deur die krake geval, jy weet. En hierdie hele maskerlewe, ons is mense wat met mense te doen wil hê en so. En ook hoe ons stories vertel. Jy weet, as jy helfte van die gesig afsny, dis baie wat aangaan. Maar om met hierdie mense te werk en hierdie story te skep en dit te vertel en die hoeveelheid liefde wat ons gehad het vir mekaar en vir die story wat ons vertel, was dit regtig iets baie spesiaal om te ervaar. Ek speel Jeffie Wilder, wat gekend word as Funky, en sy is besig om nog hakingsjaar te vat op die Kleine Griet. Sy kom van 'n ryk familie af, so sy is bietjie entitled, as ek het so kan sê. Dit was so lekker omgeving, almal vriende geword, soos nou, ons is die hele cast, ons almal is vriende en ons hou in kuier, en ja, dit was rarig, dit was amazing. Gisters voel het my asof ek, kan ek sê, aanhanger is van die mense, want hulle is so goed, jy weet. Wat my lekker is, ek dink vir enige skrywer is dit 'n droom om dit lewe te sien kry. En ek kon nie vir 'n beter lewe vra as hierdie, om die mense te sien. Kyk, vir produksie gewys om 'n skip soos dit te vertel, is moeilik, maar natuurlik is daarom die kundigste mense wat hulle kon kry, verstaan, om mense wat 'n stel kon bou wat lyk soos daai tyd. Stel ontwerpers, die kostuum ontwerpers, almal. Het is so geloofwaardigheid gegee. En ek sê, kyk, dit het die wêreld almal makliker gemaak, ja.